Daar sy, is julle gereed vir die woord? Reg om te ontvang. Ek hoop regtig dat vandag met julle sal praat en dat die Here vir jou iets sal oordra wat jy kan vat in hierdie week. En ek dink vir my, as ek moet dink, wat is die beste resultaat van 'n woord, is dit die volgende, dat as jy deur daai week gaan en jy kom in situasies en dis asof die gees van die Here weer daai spesifieke boodskap weer by jou hart opbring en jy besef hoe daai boodskap nie net was vir Sondag nie, maar hy is daar om ons te dra reg hierdie week. So dit is my hoop vir vanoggend. Nou ons gaan bietjie praat oor God praat met ons deur die skepping. Dink julle God praat met ons deur die skepping? Dink julle dat God het met my gepraat toe ek opgeneem het met die Adidas hier bo op die dak? Definitief het my bietjie gepraat oor geduld en wat ek nie beheer het oor alles in my lewe wat ek dink ek kan beplan nie. Maar ek sê vir jou, daar is vir my en ek dink nie dit was voor ek wedergebore is, het ek het so beleef nie, maar nadat ek wedergebore is, toe beleef ek die natuur op 'n ander manier. Ek weet nie of julle dit ook al beleef het nie. Nadat ek wedergebore is, kan ek nie dieselfde kyk na 'n blom of na 'n plant of na 'n dier of na 'n mens nie, want ek sien net heeltyd God se glorie. Ek sien net heeltyd God se heerlikheid as ek om my kyk. Ons is vandag bevoorreg om 'n inseening te doen van klein Angelique, en as ons al hier gaan heen, dan gaan julle sien, Angelique weerspieël die glorie en die beeld van God. So, sy is deel van God se skepping. Alles wat ons sien, sien ek net God raak. As ek na julle kyk vandag, sien ek hom raak. So God wil met ons praat deur sy skepping. Hy wil kommunikeer met ons. Nou, ek wil vandag met bome, dink julle bome kan met ons praat. Bome is het vir my oopgegaan toe ek met 'n meneer, is 'n ouer meneer by Wagpos, meneer Sally Bouwer, hy is nou 'n pensioen, maar toe ek al begin skool hou het, toe het ek baie keer saam met hom jeugkampe gaan doen, en ons het leierkampe gaan doen, en ek dink ek kon 3 of 4 bome opnoem, en toe begin ek saam met hom stap, as ons nou op hierdie natuurkampe is, en dan sê my, Gerard, ken hierdie boom, en dan begin hy my te vertel van hierdie boom, en dan sê, Gerard, ken hierdie ene, en so het ek God se heerlikheid en glorie in bome gesien. So ek wil 3 bome met julle bespreek vandag, en ek wil vir julle wys God se heerlikheid in die boom, en wat kan ons leer, hoe kommunikeer God met ons deur hierdie bome. Nou, kom ons begin met ons eerste skrifgedeelte, en dis net om 'n fondasie te lê vir wat ons oor gaan praat, Romeine 1 vers 20. Van die skepping van die wêreld af kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei dat sy krag ewigdurend is en dat hy waarlik God is. Van die skepping van die wêreld af kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei dat sy krag ewigdurend is en dat hy waarlik God is. Stem julle saam met wat daai gedeelte sê? Dis maklik om God se krag en sy ewigdurende persoon, teenwoordigheid, karakter te sien wanneer ons daarna kyk. Ek sê vir julle, dit is een van my grootste wonderwerke wat wanneer ek na 'n saaitjie kyk. Ek weet nie van julle het apies doringbome naby julle huis. Nou, ons het by Jan julle gehuur wat die kinderkerk vir ons doen, en ek dink daar's 6 apies doringbome in die huis wat ons gehuur het. Nou, hy kan 'n redelike statuur bereik. Hy word regtig groot. En die een dag toe sien ek om my net klein apies doring boompies wat opkom. Toe het hy nou saad gegooi, en ek weet nie of dit die perfekte omgewing of tyd was nie, maar ek dink nie ek oordryf as ek sê daar was duisende bome wat begin opkom het. En toe begin ek dink, hierdie klein boompies gaan eendag groot bome word. Maar wat my gevang het is, ek kyk na die groot bome, en dan kyk ek na die klein saaitjie wat opgekom het, en dan sê ek, waar lê daai kapasiteit? Dis daai klein dingetjie word hierdie massiewe boom wat voor my staan. Ek dink ons kan gewoond raak aan, maar as ons net bietjie daaroor gaan dink, dan sien ek die wonderwerk van God se natuur. En dat ek nie een van hulle eers geplant het nie. Ek het hulle nie eers daar gaan saai nie. God se skepping kommunikeer vir ons sy ewigdurende krag. Nou die eerste boom wat ons bietjie na gaan kyk is die Shepherd's Tree. Nou die Shepherd's Tree kom in Suid-Afrika voor, hy kom in die Kalahari voor, en is 'n ontsettende besonderse boom wat die Here geskaap het. Nou, sê julle sien, in vergelyking met die gras, lyk hy redelik groen, nê? Hy lyk of dit goed gaan met hom. Nou, hierdie boom kom voor in woestyne, en hy is immer groen, so hy het altyd groen blare.
Nou in die begin toe dacht ek, waar, hoe kan het wees? Een woestijn is droog, daar is nie water nie, daar is nie lewe nie, daar is gewoonlik net kaktusse waar daar lewe. Maar hierdie boom bly groen, hy bly vol vog en toe het ek bykie gaan navorsing doen oor hierdie boom. Kyk gou bykie net na 'n paar interessante feite. Die witgatboom, dis sy Afrikaanse naam, het die noemnaam ontvang die boom van die lewe. Nou luister hoekom sê hulle dis die boom van die lewe. Die blare is immer groen van die witgatboom. As die wortels gedroog en gerooster word, kan het as koffie gedrink word. Die bas kan ook stikkend geslaan word en pap van gemaak word. Die takke het gate om reenwater op te vang. Die bessies van die boom kan geëet word. Die blare kan vir medisinale gebruik word. Nou, verstaan julle waar die noemnaam of die bynaam kom, die boom van die lewe? Kan jy vir jouself dink as jy in 'n woestyn is en jy sien so boom raak, wat gaan jou reaksie wees dadelik? My reaksie sal wees, prys die Here, hier's koelte, hier's pap, en halleluja, hier's koffie ook. Bietjie koffie drink. As ek so boom moes gekry het, en hoekom hulle het 'n shepherd's tree, dis die herdersboom, die herders wat na hulle vee gekyk het, dit was hulle heenkome in die woestyn. Hulle daar gaan sit, hulle het geweet, daar gaan hulle iets kry om te eet, daar gaan hulle iets kry om te drink. Maar nou vra ek vir julle, wat is die rede dat hierdie boom soveel lewe kan gee? Die rede hoekom hierdie boom soveel lewe kan gee, is dat hy die diepste wortelstelsel in die wêreld van enige boom. Diepste wortelstelsel. Eendag toe is hulle besig om water te boor in die Kalahari, en hulle is 70 meter onder die grond, besig om water te soek. En ewe skielik kry hulle 'n wortel, en hulle volg hom op, en toe kry hulle, dit is die wortel van 'n herdersboom, wat 70 meter bo die grond is. So hierdie boom, sy lewe is dat hy gaan trek daar onder in die diepste plekke van die aarde, gaan kry hy water, en dit gee vir hom lewe, maar nie net vir hom nie, dit gee vir ander in die woestyn, vir diere, vir mense, vir vee gee hy lewe. En toe ek hierdie boom se wonder sien, en net hoe die Here hom geskaap het, toe vra ek vir myself, Here, wat kan ek leer uit hierdie boom uit? En wat ek vir myself daar uitgevat het, is die volgende, as ek diep is in God, menende ek is nie net 'n vlak Christen nie, ek vat nie net vinnig die Bybel en lees hom, omdat ek het moet die aand doen, voordat ek gaan slaap nie, ek wil verdiep in die Here, sodat ek lewe kan wees vir ander. As ek vlak is in hom en het gaan moeilik dan, waar gaan ek uit trek? Ek gaan nie vog nie, maar as ek diep is in die Here, gaan ek lewe kan gee vir mense om my. Kyk gou wat sê Psalm 1 vers 1. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddeloses volg nie. Nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Dis my ontsettende mooi belofte. Ek hoop dat as jy hierdie hoor, dat jy vir die Here sê, Here, ek wil wees soos daai boom. Ek wil vrugte gee reg deur die jaar. Dis vir my maklik om vir mense goed te wees en liefde te gee as het goed gaan met my. Die uitdaging gaan wanneer het nie so goed gaan met my nie. Het ek dan iets om te gee wanneer ek op my einde is? Is my wortel diep genoeg om nog steeds vog te kry vir ander? Want ek het al beleef in my eie lewe, wanneer ek vlak is in die Here, en ek kom in moeilike tye, dan is my fokus baie op my. Here, ek moet net nou oorleef. Ek wonder in hierdie coronavirus tyd, hoeveel mense het hulle wortels ingetrek en gesê, nou moet ek die water spaar. Nou gaan het oor my, nou moet ek seker maak, ek is okay. En ander het gesê, nee, Here, ek moet dieper ingaan met u, want daar is baie mense met behoefte. En as ek nie diep is in u, hoe gaan ek by hulle behoeftes uitkom? Hoe gaan ek 'n stem van hoop wees in hierdie tyd, as het net gaan oor my wortels? Ek wil net seker maak, my vog, ek is okay, my gesin is okay. Ek dink hierdie tyd het baie van ons geruk na 'n plek toe, om te sê, Here, ons moet nou diep gaan. Ons moet dieper as ooit gaan, sodat ons water kan hê, sodat ons lewe kan hê, sodat ons vrugte kan hê, sodat ons blare kan hê vir mense wat dit nou in hierdie tyd desperaat nodig het. Die tweede boom wat ek met julle oor wil praat is die American Redwood. Nou hierdie boom, net 'n paar feite, is een van die grootste bome in die wêreld. Hy word 84 tot en met 105 meter lank. Sy gewig is so 500 ton. Okay, so alhoewel ek altyd dis my manier om
iets hoog te meet, as ek onthou daai 100 meter dat ek op school gehardloop het, en hoe ver was dit? En dan vat ek 100 meter, dan draai ek om reg op. En dit is vir my hoe ek daai boom moet meet. So dink aan daai 100 meter dat jy gehardloop het, en draai hom gou reg op. Dis die gestalte van hierdie boom. Nou jy sal dink, hierdie boom het diep wortelstelsel, dalk amper so diep soos wat die herdersboom of die witgatboom het, maar hier kom die interessante gedeelte van hierdie boom in. Die wortels van hierdie boom is maar 1.8 tot by 3.6 meter diep. Die krag van die boom lê in die boomse wortels wat heg aan ander American redwoods. So net 1.8 tot 3.6 meter, dis hoe diep hierdie wortels gaan. Nou dit maak nie sin as ek net dink aan hoe hoog hy is, hoe gaan hy geanker wees met so vlak wortelstelsel? Maar die Here het hierdie bome so gemaak dat hulle plant, jy sal gaan kyk as jy gaan navorsing doen, hulle groei baie naby in mekaar. En hulle wortelstelsel gaan nie af soos 'n pen wortelstelsel nie. Hy gaan kant toe, so sy wortelstelsel, en dan weef die wortels binne in mekaar in en dan ondersteun die bome mekaar. Wat so wonderlik is hierdie bome het storms, orkane, wat ook al selfs brande, en hierdie bome bly net staan, hulle word nie omgewaai nie. Een van die universiteite in Amerika het selfs navorsing gaan doen oor 'n boom wat al jare terug gesterf het, American Redwood, en hy val nie om nie, want die ander bome hou hom vas. So wat leer ons wanneer ons kyk na hierdie boom? Wat wil God vir ons sê vandag as ons kyk na die American Redwood? Ons het mekaar nodig. Maak nie saak wie ons is nie, maak nie saak hoe onafhanklik ons dink ons kan lewe nie, ons het mekaar nodig. Ons het nodig om deel te wees van mekaar se lewe, om mekaar vas te hou. As ons saam is, is ons sterker. Ek sê vanoggend Janko, wat ons help, ek stap hier af, en ons staan alles op, en ek sê vir my, Jesus Janko, ek is so dankbaar dat jy is vanoggend, want ons kan dit nie sonder jou doen nie. Ons kan nie die gemeente, ons kan nie 'n verskil maak sonder dat ons deel is van mekaar se lewens nie. Wat ons vanoggend gedoen het vir François, is ingeweef in sy lewe, hy is deel van ons liggaam, en daarom help ons om nou dra in hierdie tyd. Kyk wat sê Spreuke 18 vers 24, 'n man met baie vriende word geruïneer, maar daar is 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer. Het julle dit al beleef? Waar daar iemand is wat nie eens direkte familie is nie, maar daai persoon is amper asof hulle nog nader is as wat jou bloedfamilie vir jou is. Dink julle dit is waar die Here die kerk na toe roep, die boeties en sissies, dat ons so naby mekaar sal kom, dat ons regtig nader sal wees as wat familie kan wees. Dat ons regtig mekaar so ondersteun in die moeilike tye, dat ons nie toelaat dat die vijand een af wil waai nie, dat ons sê, hoorie, ons hou hom vas. Hy is deel van ons, hy is geanker saam met ons, en ons gaan hierdie gewig saamdra. Hoor hoe mooi is Galasiërs 6 vers 2, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Dra mekaar se laste, vervul so die wet van Christus. Is dit nie wat Jesus vir ons kom doen het nie? Het hy nie gekom en gesê, ek gaan dit wat julle nie kon doen op julle nie, ek gaan dit vir julle kom doen, ek gaan julle kom help, want ek besef, julle is nou swak. Julle is nou op 'n plek wat julle krag nodig het, en ek gaan dit vir julle gee, sodat julle weer vir ander kan gee. So wanneer ek iemand anders se las dra, wat is ek besig om te doen? Ek is besig om die wet van Christus te vervul. Ek is besig om te doen dit wat hy van my verwag. Ek het die laaste ruk besef, en ek praat nou vir myself ook, hoe ek baie keer 'n sterk gesig wil voorhou, te sê, alles gaan goed met Gerard. En op 'n stadium toe leer ek, weet jy wat, daai gesig, daai masker dat ek opsit, hou net so rukkie, en dan val hy af. En ek het begin nederig om te sê, ek kan met mense deel, en sê, weet jy wat, dit gaan nie so goed met Gerard nie. Bid asseblief vir Gerard, dra my asseblief op, bid asseblief my gesin, ons het julle nou nodig. En ons almal met die vrymoedigheid hê om te sê, ons is deel van mekaar se lewe en ons gaan mekaar nodig hê. Daar gaan storms kom, daar gaan winde kom, daar gaan orkane kom, en dan het ons mekaar nodig. Die leen wat die vyand al vir my vertel het is, sê Gerard, moenie die mense pla nie. En as ek hulle gaan sê, dan sê hulle soos Gerard, weet jy wat, ons is so bly het gekom. Ons is so dankbaar dat jy gekom het, ons dink so baie aan julle. Dan die leen van die vyand is, moenie die mense pla nie. Hulle is te besig. As iemand my sal bel vandag en sê, Gerard, het jou nodig, dan sal my hart uitgaan, dankie dat jy dink aan my, dat ek daar kan wees vir jou. Dankie dat jy my gekies het om te kan bid vir jou. So ons moenie bang wees om te sê, ek het jou nou nodig in hierdie tyd nie.
Kom ons kyk gaan na die laaste boom, die Chinese bamboe. Nou hierdie ene is vir my 'n groot uitdaging, toe ek bietjie gaan navorsing doen het oor die Chinese bamboe. Wat hom baie, een baie geduldige plant maak is, as jy hom geplant het, vat hy 5 jaar voordat hy grond breek. So jy moet hom water gee, jy moet na hom kyk, maar jy sien niks nie. So ek weet nie hoe voel het om vir 5 jaar te arbei in iets en daar is niks wat bo uitkom nie. Jy gee hom water, jy versorg hom, maar daar is nie eens 'n plantjie wat vir jou motiveer en sê, ek is besig om te groei nie, daar is niks nie. En dan ewe skielik na 5 jaar gebeur die volgende. Na 5 jaar dan groei die Chinese bamboe binne 5 weke 27 meter. Hulle sê dit is so vinnig dat as jy baie geduldig is en jy gaan sit, sal jy sien hoe groei hy. Hulle sê as jy gaan sit, sal jy letterlik sien hoe groei die boom elke dag. 27 meter in 5 weke. En hulle skryf het toen aan die volgende, hulle sê wat hierdie plant doen is, alhoewel niemand sien dat hy groei in die bokant nie, hy groei onder toe, soos hy wortelstelsel is besig om te vestig, hy wortelstelsel is besig om diep in die grond in te gaan, en na 5 jaar, dan is hy so reg vir groei, hy is so gereed, dat sy groei is die vinnigste in die wêreld, wat dan gebeur. So wat kan ons leer uit die Chinese bamboe, die boomheid? Jy is dalk nou in 'n seisoen waar jy het soveel werk of arbeid dalk in 'n besigheid of 'n projek ingesit of in 'n familielid of daar's enige voorbeeld en jy sien net niks gebeur nie. Jy sê Here, hoe lank nog? Ek bid al so lank, ek vertrou al so lank en ek sien net niks opkom nie. Maar wat ons nie sien nie is dat die Here is besig om iets te doen. Hy is besig om 'n wortelstelsel daaronder wat ons nie sien nie, maar hy is besig om ons gereed te maak vir wanneer die groei kom. Weet jy wat interessant van die Chinese bamboe? Is dat as hy volgroeid is en hy het sy hoogte bereik, dan is hy sterker as staal. Nou, toe wonder ek myself, hoe kan het wees? Hoe kan een plant sterker kracht hê as wat staal het? En ek besef, het gaan oor die proces, het gaan oor wat hy deurgaan, het vat oor 5 jaar, wat hierdie plant sy wortelstelsels gereed gemaakt word vir hierdie groei. Nou kom ons by ons laaste skrifgedeelte, Jakobus 1 vers 2, hoor het sê, my broers, julle moet baie bly wees, wanneer julle allerlei beproevings oor julle kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet end uit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkominge. Volhard. Ek toe ek hierdie gedeelte lees, toe dink ek so baie aan die disippels. Denk julle die disippels die eerste 3 jaar was goed saam met Jesus gewees? Ek kyk na hulle geestelike lewe en dan denk ek, ek as mens sou lank al vir ons gesê het, hoor die nee, dat julle gaan vang weer vis, of gaan wees weer tollenaars, of, maar hierdie gaan nie werk nie, jy weet, ons het probeer, maar kyk wat het gebeur na 3 jaar, wat hulle tyd spandeer het, waar hulle verdiep het in die Here, toe die kerk geplant is in handelinge, die handelinge van die apostels, toe sien jy die groei. Die eerste keer toe Petrus preek, toe kom maar 3000 mense tot bekering, en hulle begin die kerk. Maar waar het alles begin, dit het nie oor nacht gebeur nie, dit was 'n 3 jaar proces, van wat God in hulle lewe gedoen het, waar hy wortels gelê het, en toe hulle gereed was vir die groei, toe kom dit. So ek wil jou vandag aanmoedig, ek weet nie waar is jy in jou geestelike lewe met jou groei, of jy sien hoe groot is daai Chinese bamboe al nie, of is dit nog 'n wortelstelsel, maar weet nie, die Here is besig om jou te anker sodat jy kan groei. Ek onthou, ek dink 6, 7, dalk bietjie meer, 8 jaar terug, dan sê ek vir die Here, asseblief, Here, ek wil bediening doen, en ek wil so by, weet, u wil doen, en dan al wat die Here gedoen het, is hy het my daar gelos, en gesê, nee, Gerard, die wortels moet nog bietjie groei. Jy is nog nie gereed nie, ons eerst bietjie dieper gaan, jy is nog nie reg daarvoor nie. En dit is genade van die Here, dat hy weet wanneer is die tyd om ons te stuur. So my vertroue vir elkeen van hierdie jaar, ek besef elkeen is op 'n ander geestelike pad, in 'n ander geestelike posisie, maar mag ons geduldig wag op die Here, tot hy ons laat gaan en sê, jy is gereed vir dit wat ek jou voor geroep het. Ek wil graag saam met julle 'n gebed doen, en net hierdie woord in ons harte vasmaak. Kom ons sluit net ons oë. Dankie dat u so 'n groot en almagtige God is, dat u skepping so met ons kan kommunikeer. Dankie dat ons vandag kan leer uit die
witgatboom uit. Ons kan leer, Here, uit die American Redwood. En ons kan leer uit die Chinese bamboe. En U communiceer en praat met ons deur U wonderlike skepping. Vaders, wat ek gebid het in die begin, bid ek regtig nou vir elkeen waar hulle is, in hulle geestelike plek. Dat U hulle sal vat, Here, na die plek wat U vir hulle voorberei het. Ons weet dat in die liggaam, Here, is daar klomp ledemate. Elkeen het 'n ander doel en elkeen het 'n ander funksie. En hierdie jaar vertrou ek dat ons gaan sien hoe elkeen gaan plaas en plant in die plek en die posisie wat U vir hulle voorberei het. Here, ek bid dat ons hierdie jaar sal beleef, Here, wat U woord sê, dat is meer geseend om te gee as om te ontvang. Dat wanneer ons gee, is daar 'n deurbraak. Wanneer ons vir iemand anders iets doen, dan gebeur daar iets met ons, wanneer ons vir iemand anders iets kan beteken. Vader, maak ons soos die Shepherd's Tree, dat ons diep in U sal wees hierdie jaar, sodat ons altyd groen blare sal hê, altyd skaduwee. Ek bid dat ons geselskap en ons mens, wie ons is, dat mense sal aangetrokke wees na ons, en naby ons wil wees en sê, ek beleef lewe by jou, ek beleef koelte, ek kry so baie uit jou lewe uit, en Here, dan is dit nie omdat ons enigiets is nie, maar dit is omdat ons diep in U geplant is. Dis omdat ons diep in U gewortel is. Daarom het ons lewe verander om ons. So Here, my gebed is regtig, hou ons vas in hierdie tyd, en Here, stuur ons in die regte rigting, in die rigting wat U vir ons beplan het en bepaal het. Hierdie jaar wy ons net weer die jaar aan U en sê, Here, ons is gereed vir dit wat U wil doen in Brits. Ons is gereed vir dit wat U wil doen in Hartbeespoortdam. En maak ons sout en lig van ons gemeenskap. Mag mense regtig lewe by ons vind, lig by ons vind, sout by ons kry, Here. Here, maak ons diep in mekaar ingeweef, dat die wortels, Here, sal styf mekaar vas, want ons weet ons het mekaar nodig. Hierdie is nie alleen pad wat U ons na toe geroep het nie. Daarom, Here, is ons besig om 'n geestelike familie te skep, wat daar is om mekaar vas te hou in die moeilikste tye. En Vader, ek wil afsluit om te sê, Here, soos wat die Chinese bamboe daai groei beleef, Here, hoop ek ons wortels is gereed vir dit. Ek hoop ons is gereed, Here, om te sien hoe ons gemeente uit ons nate uit gaan bars en nie om die getalle te kry nie, maar om mense te sien wat na U toe kom. Om mense te sien wat 'n huis vind, wat geestelik kan groei en vorentoe gaan in hulle lewe, wat deel word van 'n groter familie, saam met U. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.